Hallo Maaikies. Hallo Maaikies. Hallo Griet. Hallo Maaikies. Hoekom is jy so uit asem uit Griet? Sjoe, ek het nou so gehardloop om betyds te wees. Ek het 'n bietjie vir jou gewag. Is jy 'n bietjie laat gewees, jong? Ja, ai oom Nadie. Ja. Ja? Rij ek saam met my papa en toe sien ons 'n ou tannie wat gaan staan net langs die pad. O, ja? Want haar kar het 'n papwiel. Oepsie. Ja! Toe kon jy haar darm gehelp het, jong? Ai, toe sê my papa, ons moet eers stop om haar te help. Maar eintlik wou ek nie, want ek wou eintlik vinniger hier gekom het. O, en toe sê hulle 'n bietjie laat. Ja, want toe moet ons eers die tannie help. En dit is hoekom jy moes gehardloop het om nou hiernatoe te kom. Ja, want toe en my papa... En hoekom jy 'n bietjie uit asem is. Ja, ne? Toe my papa die kar stop, toe hardloop ek om hier te kom. Ek sien net jou rokspante is sommer so wapper so in die wind soos wat jy hardloop geriet. Ja, oom Nati. Weet jy oom Nati wat? Wat? Ander dag was ek ook nie lus om te wag nie. Ja. Toe wou ek by die huis kom om my gunsteling storie op televisie te kyk. Ja, ja, en toe? Toe sê my mama, nee, ons moet eers ry om kos te gaan afgee vir 'n ander oom wat nie kos het nie. Wow. Ja. En ek was nie lus nie, want ek wou my storie kom kyk. Okay, ja, jou papa en jou mama het al vir my vertel van die mense vir wie hulle help. So julle was toe nou soontoe gewees om eers weer kos af te laai. Ja. Okay. En toe maak dit jou laat dat jy nie die storie kan kyk nie. Ja, toe mis ek my storie. Ek verstaan. Maar weet jy, Griet, dit is baie besonders van jou papa en jou mama dat julle so graag vir mense wil help. En ek dink jou papa en mama sal eintlik baie bly wees as jy ook leer hoe om dat jy ook graag met jou lewe mense wil help, hoor. Is dit belangrik om Nati? O, dis baie belangrik. Jou papa en jou mama is heeltemal reg as dit is wat hulle doen. Hulle is heeltemal reg. Dit is belangrik dat ons wat kinders van God is, kinders van Jesus is, dat ons ander mense help. En want as ons dit doen, dan is ons eintlik besig om ietsie te wys van hoe Jesus is en hoe God is. Haai, regtig oom Nadie? Ja, ja, ja. Die ons sê eintlik ons gee ons lewe as 'n geskenk. Haai? Ons gee byvoorbeeld, sê nou maar as jou pappa of jou mamma van hulle geld vat om kos te koop, dan vat hulle geld en hulle gee dit as 'n geskenk vir hierdie mense, né? Wow. Maar dit kan ook jou pappa het nou daai tannie gehelp met die papwiel, so eintlik het hy ook sy tyd gevat en dit 'n geskenk gegee. Ek verstaan. En so kan ons hele lewe naderhand 'n geskenk wees aan ander mense. En so probeer ons, omdat ons so ons lewe as 'n geskenk probeer gee, die hele liewe tyd, mense probeer help. Dis dan wanneer ons begin lyk soos Jesus. Regtig, ja, Nadie? Want Jesus het sy lewe geskenk aan ons. Geskenk? Ja, Jesus is die grootste geskenk wat ons nog ooit gekry het. Hoi, oom Nadie? Ek dink ek moet nou vir jou 'n storie vertel. Ek wil graag hoor. Laat ek jou vertel. Maatjies, luister saam. Die engel Gabriël het vir Maria gesê, jy gaan 'n babietjie kry. Oeh, het Maria gevra, ek is nie getroud nie. God se Heilige Gees gaan vir jou die babietjie gee. Die babietjie gaan God se seun wees. Maria het hom geglo. Maria was aan Josef verloof, maar hy het haar nie geglo toe sy hom vertel het nie. Dis hoekom die engel ook aan hom verskyn het. Maria lieg nie vir jou nie. Haar babaetjie gaan God se seun wees. Jy moet hom Jesus noem.
Na een paar maanden het hulle na Bethlehem gereis, Josefse geboorteplek, omdat die koning allemaal in die land wou tel. Na die lang rit soontoe was Maria gereed om geboorte te skenk aan die babiekie, maar hulle kon nêrens 'n plek kry om te slaap nie. Toe is Godse seun in een stal gebore en in een krib neergelê. Hulle het hom Jesus genoem. Daardie nag het engele aan herders in Bethlehemse velde verskyn. Goeie nuus, het die engel gesê, julle verlosser is gebore, hy is in Bethlehem in een stal. Net eens was daar nog engele. Daar was so baie, dat hulle die hele hemelruim volgemaak het. Eer aan God in die hoogste hemele, het hulle gesing. En mag allemaal wat so leef, dat het God gelukkig maak, sy vrede ontvang. Toe die engele verdwyn, het die herders na Bethlehem gegaan. Hulle het die babatjie, hulle verlosser, gevind waar hy in 'n krib lê. Dit was net soos die engele gesê het. Nadat die herders vir Jesus gesien het, het hulle deur die dorp gegaan. Hulle was baie opgewonde. Hulle het vir almal vertel wat gebeur het en hulle het God geprys vir wat hy gedoen het. Nou daar het jy dit geriet. Jesus is die grootste geskenk wat ons kon kry en God het hom geskenk aan ons. Jesus het sy lewe vir ons gegee. Die minste wat ons kan doen is om ons lewe ook verander te gee. 'N geskenk te wees verander. Jy sê dit so mooi, Griet. Ja, volgende keer sal ek nie vies wees as ek my tyd of iets anders vir iemand moet gee nie. Ja. Want ek sal onthou dis wat Jesus wil hê. Precies, Griet, jy maak my hart so bly as jy dit so sê. As ons ietsie van onsself gee, ons tyd, ons geld, ons lewe, dan is ons besig om te lyk soos Jesus. Dan is ons besig om ons om die karakter van Jesus vir te openbaar aan iemand anders. Oom Nadi, dankie. Ek het 'n groot, groot les geleer vandag. Dis lekker om dit te hoor en stuur groete vir jou pappa en jou mamma, hoor? Dankie. Maaikies, tata.